Mag ons aanbidding vanoggend 'n aannemlike offer wees, Here, in die troonkamer vanoggend. Is my gebed. In die naam bo alle name. Kerk, kan ons dit sê, in die naam van Jesus. Amen. In Jesus. Dankie vir die naam, Here. Ons loof U. Amen. Dankie, kan die sitplek neem. Dankie aan al die musikante. Dit was sommer lekker om saam met U te kan aanbid en saam met U te kan sing. Ek wil vandag vir die Here al die lof en al die eer kom bring, want Hy alleen is waardig om al die lof en al die eer en al die aanbidding te ontvang. 'N man gaan eendag na die dokter toe en hy sê, Dok, dis 'n ware storie, vra maar vir Dok Karel, hy sit daar agter. Hy sê, daar's fout met my vrou se ore. Sy kan nie hoor as ek praat nie. En die dokter sê, man, ek is ongelukkig op vakansie, ek is so bietjie besig, maar oor 2 weke as ek terugkom, maak so lank 'n afspraak vir jou vrou en dan sal ons kyk of daar so nie dalk bietjie was in die ore of iets is nie, voordat ons haar dan nou verder stuur vir enige ander verdere toetse. Jy weet mos hoe werk die dokters, hulle moet eers jou sien en hulle moet jou dan verwys. En hy sê, maar net om seker te maak hoe ernstig die probleem is wat jou vrou op die oomblik beleef, wil ek jou vra om so 40 tree van haar af te staan en met 'n normale stem met haar te praat. En as hy niks sê nie, gaan dan nader so 30 tree en 20 tree en 10 tree, totdat sy jou kan hoor en dan laat weet jy my wanneer sy jou hoor en hoe erg die probleem is. En die man maak ook so en sy vrou is aan die ander kant van die tuin en hy staan aan die kant en hy sê, Liefie, wat eet ons vanavond? En sy sê niks. En hy los het so bykie en later is hy, staan sy so bykie nader en hy so bykie nader en hy sê, Liefie, sê vir my, wat eet ons vanavond? Daar is niks nie. En later staan sy vrou nader, sy vrou is daar in die TV-kamer en hy sien, hier is nou plus minus so 20 meter en hy sê, Liefie, wat eet ons vanavond? En weer niks. Sy sê niks. En sy is aan die kombuis besig met die kos en hy staan tot so 5 tree naby. Hy sê, Liefie, wat eet ons vanavond? Sy sê, vir die 5de keer ons eet hoender. Ek wonder toe wie die probleem. Kerk, ek wonder net, dis 'n grapie, maar is ons as kerk en liggaam van Christus nie ook doof vir die stem van die Here nie? Is ons nie ook soms doof om te hoor en te luister wanneer die stem van God duidelik met ons praat en ons onsself skuldig maak aan selective hearing? Of onsself soms net as spris of as strand doof hou vir die stem van die Here? Vir jou stuk lees uit die woord van die Here uit in Johannes 10 vanaf vers 22. Johannes 10 vanaf vers 22, as jy die woord van die Here by jou het, kan jy oopmaak in my Bybel op bladsy 1355, bladsy 1355. Johannes 10 vanaf vers 22. Die opskrif daar by Johannes 10 sê, op die fees van die tempelwyding verklaar Jesus op 'n vraag van die Jode dat hy die Messias, die Seun van God is. Hulle wil hom stenig en hy gaan oor die Jordaan. Vers 22 sê, en dit was die fees van die tempelwyding in Jerusalem en dit was winter. En Jesus het in die tempel gewandel in die pilaargange van Salomo. En die Jode het hom omring en vir hom gesê, hoe lank hou u ons in onsekerheid? As u die Christus is, sê dit vir ons ronduit. Ronduit, prontuit of reguit is enige van die woorde wat julle daar kan gebruik. En Jesus antwoord hulle, ek het dit vir julle gesê. Kan julle hoor hoe net soos in hierdie staaltjie in die begin van hierdie diens, dat Jesus al reeds vir hulle gesê het, maar hulle as spris is, of maak of hulle het nie hoor nie, of sommer net nie raak sien. Jesus sê, ek het vir julle gesê, en julle glo nie. Jy sien, hulle soek het op ander maniere. Hulle wil dalk op 'n meer reguit manier hoor. Hulle wil hoor wat hulle graag wil hoor. Die werke wat ek doen in die naam van my Vader, die getuig van my. Hoor wat sê vers 26, my kernteks vir vanoggend se diens.
maar jullie glo nie, want jullie is niet van mijn skape nie, soos ek vir jullie gesê het. Kan jy dit saam met my lees, kerk? Maar jullie glo nie, want jullie is niet van mijn skape nie, soos ek vir jullie gesê het. Kom ons sien die woord van die Here ook tot ons harte. Vader, dank je voor die voorrecht dat ons zonder vrees vanochtend die woord van die Here mag oopmaak. Dit mag lees. Sal u hierdie woord kom breek tot elke hart. En Here, ons vertrouw dat dier die lof en aanbidding, Here, alreeds die harte voorbereid is. En hier die woord, hier die saad op vruchtbare grond zal val. In Jezus' naam. Amen. Daar is soveel stemme, kerk. Kom ons wees eerlijk. Hier praat Jezus van dat hij reeds gesê het. Hij het sy stem reeds laat hoor. Hij het reeds gesê. Sy stem het reeds gegeld. Hulle is veronderstel om te weet wie hij is. Hulle is veronderstel om te weet waarvan hij komt. Hulle is veronderstel om te weet waarvan Jezus getuig. Hulle is veronderstel, want Jezus het het reeds gesê. Ek weet, wanneer ek kyk recht rondom mij, dan sien ek baie stemme. Ik weet niet of u ook die stemme rondom u hoor nie, of u die stemme rondom u sien. Ons kyk naar die stem van sociale media. Kom, wie van u het bakkiesblad op jou phone of ergens? So bykie Facebook kyk op jou phone. Facebook. En dan sien jy die sociale media en wat daar aangaan. Jy hoor dat die sociale media altyd kom kerm en kla oor die regering. Is dit nie waar nie? Altijd een eierkie te leed oor iemand. En weet wat? Die hartseer is dat al die gebruikers, allemaal buiten ons, ons is niet daar, ons is daar mense nie, maar al die ander, wanneer iemand iets sê, dan het hulle nog een eierkie te leed ook daarop. Het jy dit gesien? Ek het al iets gecomment, iets moois gesê, dan het iemand een koorsige ding daarop gesê, dat doch ek jou vabond. Ek wonder of jij mans genoeg is om dit voor mij te kom staan en sê. Want het is makkelijk om het te sê op Facebook, maar het is iets anders om het in my aangezicht te kom sê. Want ek kan jou dalk net vertel wat David die wortels begrawe het. Kan jou dalk net wys hoe koorsig jy is? Jy sien, dit het een platform geword waar die mens hulle self die recht toegeëien het om te sê wat hulle wil sê, om te maak wat hulle wil maak, om hulle stem te laat geld oor enige iets en oor alles. Waar jy nie is een idee het nie. Ek meen, hoor net gegooi hierdie mooi plat mynertaal. Jy weet boggerol daarvan, maar jy wil iets al oor sê. Verstaan jy wat ek probeer sê? Hoor jy my stem vanoggend? Het julle dit al waargeneem op sociale media? Hulle op sociale media net kom en doen wat hulle wil? Het julle al die boomkoerante gelees? Weet jy wat se boomkoerant? Jy weet daai opskrifte van die koerante teen die bome vastgeplak? Een boomkoerant. En wanneer jy na hierdie boomkoerant kyk en hierdie koerante en die opskrifte en die koerante en die nuus, ek dink dis ook om Dani Kruiwagen, wat is hy? Dani Kruiwagen? Rian Kruiwagen? Nie Dani, is Dani Gerber, Rian Kruiwagen, moet dit nou reg kry. Dis ook om hy weg is. Ek dink die nuus het net vir hom te negatief geraak. Net nuus. Net per 24. Wie van julle het van hierdie goed? Wie van julle lees soms van dit? Hoe negatief dit is, hoe hulle kla oor alles, jy weet. En dan raak ek emotioneel en ek sien deesdae is die opskrifte rondom die kerk en profete en pastors en dominees en ek weet nie wat alles nie. Hierdie een is nou gay, maar hy mag preek, maar hierdie een is gedoop, hy mag nie preek nie, en hierdie een is een profeet, maar hy het nie een graad nie, en hierdie profeet laat ouwens gras eet, en hierdie een spuit hulle met doom, en ek weet nie wat alles nie, dis dergelik, weet julle waarvan ek praat? En die kerk word uit mekaar, die stem van die wereld, die stem van die boomkoerante, die stem van die sociale media, die stem van Network 24, die stem van Net News, kom skeer die kerk uit mekaar. Skeer die lichaam van Christus uit mekaar. Nie iets niets nie, kerk. Want ek wil sê, die lichaam van Christus is reeds meer as 2000 jaar terug vir ons verbruisel. Dis nie iets niets vir die lichaam van Christus om te hoor dat hy uit mekaar uitgeskeer gaan word. En jy sê, die probleem is wanneer ons kom weerstand bied en kom probeer sê, maar jy gaan nie my sla nie, dan kom Jezus en hy sê,
ek, die ware lichaam, die Seun van God, het reeds kom staan in een plek waar hulle my, sê die woord van die Here, nie ek nie, onherkenbaar vermink het. Wie is jy om vandag anders te kies? Jy sien al hier die stemme klink dieselfde. Al hier die stemme is bezig om ons negatief te maak. Al hier die stemme is bezig om ons te slaan en ons lichaam te verbrysel, kerk. Maar kom ons praat bykie oor die stem van die kerk. Sien, wanneer ek lees in die woord van die Here en ek lees wat die stem van die kerk was in die tyd van waar Jezus geleef het, dan kan ons gaan kyk na Matteus 23. En in Matteus 23 lees ons wat die kerk in daai tyd waarin Jezus gelewe het, waarin hy kom sê het, en hierdie kerk is hierdie skrifgeleerders, en hierdie fariseers, en hierdie ouens wat in die tempeldiens doen, al hierdie ouens kom, en hoor wat sê Matteus 23 vers 16, hy sê, wee julle blinde leiers, julle wat sê, elkeen wat sweer by die tempel, dit is niks nie, maar elkeen wat sweer by die goud van die tempel, hy is gebonde. Hoor wat sê vers 17, hy sê, julle dwaase, dis Jezus wat hy praat, hy praat met die kerk, hy praat met die skrifgeleerders, hy sê, julle dwaase en blindes, want wat is meer, die goud of die tempel, wat die goud, of die tempel wat die goud heilig, hoor wat sê vers 27, hy sê, wie julle skrifgeleerdes en fariseers geveinsdes, want julle is net soos wit, gewitte grafte, wat van buite wel fraai lyk, maar van binnen vol doodsbene en allerhande onreinheid is. Dis Jezus wat hy praat, met die kerk en met die kerkleiers. Net as jy dink, dit is nou erg, ek meen, hier is so naby aan vloek as wat jy kry, hoor wat sê in vers 33, Matteus, hy sê, slange, addergeslag, hoe sal julle die oordeel van die hel ontvlug? Kan iemand sê, eina, want klink my nie iemand gaan amen sê vanoggend in die kerk nie. Jy kan ook gaan lees, in Lukas 11 vers 44, Johannes 8 44, dieselfde, dat die kerk nie in 'n ander toestand is as die wêreld nie. En nou hoor ek as 'n klomp van julle wat in julle harte vanoggend kom en sê, dankie Here, ons leef nie meer in daai tyd nie, want vandag se kerk is anders. Ek wil jou vra, is dit? As dit wat ons lees, as dit wat ons hoor die waarheid is, wil ek jou kom vra, is dit werkelijk dat ons anders is as in Matteus 23? Is dit werkelijk dat ons lewens in die kerk en die lichaam van Christus op die oomblik anders lyk as Lukas 11 44 of Johannes 8 vers 44? Is ons anders? En die Here kom in Johannes 10. Hy sê in vers 26, maar julle glo nie, want julle is nie my skape nie, soos ek vir julle gesê het. Vers 27 sê, my skape luister na my stem, en ek ken hulle, en hulle volg my. My skape luister na my stem. Ek wil vanoggend jou vra, luister jy na die stem van die Here? Is jy gehoorsaam aan die stem van God? Want God kom roep vanoggend sy skape, en sy skape ken sy stem en volg hom. Nou, ons was in Israel al 'n paar keer gewees, en daar sien jy dat die skaapwagter of die herder van die skape, hy ry op 'n donkie, en waar hier die donkie gaan, die skape volg daai donkie, en partykeer dan besluit die herder, hy gaan nou so 'n bietjie onder die koelte sit, en raai wat, daar waar die donkie beweeg, die skape is so gewoond om die donkie te volg waarop die herder sit, dat hulle nog steeds die donkie volg of die herder daar is of nie. Dis die waarheid. Ek wonder watter donkie volg die kerk op die oomblik, die een ware herder op is of die een sonder herder.
want wanneer ik luister om my kerk, dan kan ik niet anders als om hartseer te raken. Wanneer een mens probeer en die waarheid verkondig en ouwens besluit, hoor jy so, ek wil niet deel wees van hier die lichaam nie, want die waarheid maak seer, of het is ongemakkelijk, of ek kan klomp verskoon, jy weet, die kerk, ek en my vrou wil een boek skryf oor verskonings. Julle wil niet weet wat er koorsige verskonings ek al gehoor het. Jou pa kan ook ons help, seker met daai boek, wat er koorsige verskonings kerkmense kan uitdink, hoekom hulle nie by een kerkdienst of by een specifieke wale moet wees, kan wees nie. Koorsige verskonings, ons het al alles gehoor. En net as ons dink ons het alles gehoor, dan kom maar nog enetjie wat ons verras. Die Heere roep ons volgend. En hy roep jou volgend, en wil jy nie jou hand op jou hart sê, Heere, ek wil die roepstem hoor. En ek wil aan die roepstem genadig wees, en gehoorsaam wees, en getrou wees. Sien, wanneer ons al hierdie goed kyk, kan ek nie anders as om te gaan na Lukas 23. En in Lukas 23 is dat hierdie hartseer, waarby ek nie verby kan kom nie. En ek wil graag vir julle ook een videoetjie speel vir oggend oor Lukas 23 vers 21. Maar hulle het aangehou roep. Hoekom? Omdat hulle die stem van die Here nie geken het nie. En vir oggend wil ek sê, hier soos het skape, wat die stem van die Here nie ken, wanneer hy roep nie. En hierdie ons het uitgeroep, en gesê, kruisig, kruisig hom. Hulle roep dit uit, weer en weer, kruisig hom, omdat hulle die stem van die Here nie ken nie. Volg nie, dan roep jou leven uit, kruisig om. As jij die herder sy stem nie ken, sal jy hom nie kan volg nie. Dan roep jou leven en die leven van hierdie lichaam ook uit, kruisig om, kruisig. Kom, ons sluit ons oor. Ek wil jou kom uitnooi vir oggend, kerk. Dalk is jy een van die skape wat sê, Here, ek het net so 'n bietjie afgedwaal en dit is weer tyd en plek dat ek die ware herder sal kom volg. Vir oggend het jy hierdie geleentheid wat ek nie weet of jy weer gaan hê in jou lewe nie. Waar jy vir oggend hier voor kan kom staan en dis my uitnodiging dat jy vorentoe sal kom vir oggend. Dis die Here,
Ek wil die stem hoor vir wie U is. Ek wil gehoorsaam wees. Ek wil U moet tevrede wees in wat U hoor vanoggend, Here. Vir wat U sien in my lewe. Vir wat U sien in hierdie gemeente. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, hold my soul, rejoice.